Binant. Welkom by ons aandgesprekke oor die erediens en die lewe van die erediens. Verlede week het ons begin praat oor die seën van die Here. Die seën wat ons van die Here ontvang, moet vanaf ons af uitvloei. Nie net na mekaar toe nie, en nie net na die wêreld toe nie, maar ook na die skepping van die Here toe. God wil sy skepping deur die teenwoordigheid van die mens seën. Met die skepping van die mens lees ons die volgende in Genesis 1 vers 27 en 28. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit, heers oor die vis in die see en oor die voëls in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kruip. Hierna word die seën van die Here, of hier word die seën van die Here aan die mens direk gekoppel aan sy taak om die aarde te bewoon, te bewerk en te beheers. Die bedoeling is dat daar harmonie tussen God, sy skepping en die mens moet wees. Die Here seën die mens deur vir hom die skepping te gee om in te lewe en die Here seën die skepping deur vir hom die mens te gee om tot seën te wees. Hoe ironies is dit nie, dat ons in Genesis 3 vers 17 direk na die sondeval die volgende lees. Omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou te doen vervloek. Met swaar kry sal jy daaruit te bestaan maak, jou lewe lank. Die aarde sal vir jou dorings en dissels laat uitspruit en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet, totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem. Stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. In plaas van tot seën wees, veroorsaak die mens deur sy sonde dat die aarde vervloek word. Ons egter wat in Jesus Christus deur die Heilige Gees nuwe lewe ontvang het, behoort weer te besef dat ons 'n verantwoordelikheid tot seën het teenoor die skepping van die Here. Ons durf nie toelaat dat ons leefwyse, selfsug, soeke na geld, die aarde leegtap en vernietig nie. Die teendeel moet eerder waar wees. Waar 'n gelowige boer, daar moet die skepping kan juig en in staat wees om sy oes te lewer. Daar waar die Christene woon, moet die skepping skoon gehou word van besoedeling. Christene moet betrokke wees by die bewaring van hulpbronne en moet toesien dat dit volhoubaar gebruik word. Ons durf nie vergeet dat die Here sy seëninge ook deur sy skepping op ons as mense uitstort nie. So ervaar ons byvoorbeeld die eerste lentereens na 'n dor, swartgebrande winter as die seëninge van die Here. En veral in die Ou Testament word die seëninge van die Here baie direk aan die skepping gekoppel. Die land wat oorloop van melk en honing is 'n land waaroor die Here sy hand hou. So beloof die Here aan sy volk dat wanneer hulle in harmonie met hom lewe, die land geseën sal wees. Deuteronomium 26 vers 15. Die teenoorgestelde is ook waar. Wanneer die volk ongehoorsaam is aan die Here, sal die skepping teen die mens draai en daar sal misoeste op die lande wees. Deuteronomium 28 vers 38 en verder. Elke plantjie wat opkom, elke vrug wat gedra word, elke stukkie kos op ons bord is 'n seëning van die Here. Wanneer die Here sy seën oor die skepping gebied, dan ontvang ons op hierdie wyse direk en indirek die seëninge van die Here. Wanneer ons besef dat al die seëninge van die Here in ons lewe is en ons lewe in gehoorsaamheid aan die Here, dan sal die Here die skepping ook seën. Goeienag.